Ja, dann ist mal der Rekistan. Nou die dag toe Karen en James gesê het hulle wil hulle wels red laat hernie. Ek eintlik die eerste keer gespot toe sê ek maak nie hy fout twee keer nie. Maar in elk geval, dit was vir my so mooi toe hulle wels laat hernie het. En ek kan nie vandag hierso sê wat Liesel vanmôre vir jou op die telefoon gesê het nie, maar dit was vir my so 'n mooi besluit wat hulle geneem het om weer opnuut vandag hulle of daai dag hulle liefde vir mekaar te verklaar en James en Karen is regtig vir ons as fellowship is hulle is vir my mense na wie toe ek opkyk en ek geniet hulle teenwoordigheid en ek geniet hulle geselskap elke keer. En Karen, die dag toe jy nog gesê het jy wil jou laat doop, was ons regtig vreeslik opgewonde. So ons gaan jou vandag doop in naam van Jesus Christus, uitsluitlik op grond van jou geloof in hom. Amen.